Dit is met dankbaarheid en uit groot genade dat ons hierdie jaar weer saam met ons kosbare vriende ons veiling op die 17de Julie by Vleisentraal Veemark saam met Karel Chalmers kan aanbied. Die Bonsmara bedryf is op 'n baie baie gesonde plek in terme van goeie stoetteelers, in terme van goeie kommersiële teelers. Ons weet ons ras is begrond en staan op integriteit van wetenskaplikheid en baie baie goeie navorsing die afgelope klomp jare. Ons kan met trots hierdie ras aanbeveel, nie net plaaslik nie, maar ook op internasionale vlak waar hulle alreeds baie goed doen en die aanpasbaarheid van die Bonsmara ras is bo verdenking. Op aanbod vanjaar weer 30 stoet vroulike diertjies, regtig uitgesoek van 4 verskillende stoetteelers af. Aan die kommersiële kant is daar 125 kommersiële vroulike diere in alle produksiestadia. Wat die bulaanbod betref, die kuddevaars is beproefde kuddevaars wat by Boshoek al vir verskeie jare gebruik is. Dit kom uit Ab George en AG Bonsmaras en Syferfontein se kuddes en dan is daar ook seuns van Kameeldoring Bonsmaras. Die ouderdom van die bulle, daar's 'n 2,5 jaar groep en 'n 3 jaar oue groep. Wat die res van die bulle aanbetref, is dit almal die produksiejaar van 2023, 2,5 jaar en 3 jaar oue bulle. Ons sien regtig uit om julle almal te ontvang op die 17de Julie. Hou in gedagte dat daar die 16de se middag van 1 uur af 'n besigtigingsgeleentheid is vir die res van die middag. Dit is waaroor die Bonsmara ras gaan. Dit gaan oor netwerke en dit gaan oor deelgenootskappe en genetika en vriendskappe. So baie dankie ook vir die geleentheid.